Net buitekant Uniondale gebeur daar iets met Stefan, wat sy hele Paasnaweek verander. Dis lekker om te leef. Hoe kan jy met so 'n kar ry? En so kondisie? Ek moet baie geld, dit vat 2 weke vir die goed om uit te kom. Man, ek kon sweer ek het hierdie vrou nou net langs die pad gesien. Maar dis onmoontlik, want sy is 30 jaar terug al dood. Op hierdie dorp. Voor jy jouself kan kry, word jy self deel van 'n donkerse spookstorie. Man, ek glo nie in spooke nie. Sy het tog nooit so vir 'n man geglimlag nie. Nou Marie en Johan, van kleins af het hulle net oë vir mekaar gehad. Vinkel en koliander. Ek wens ek kon elke dag vir jou soen stuur. Ek meen, hoe erg kan dit nou wees? Jou mamma is nou hier om jou veildoekies om te ruil nie! Hoe wil jy ooit 'n soldaat wees? Daar is dinge wat jy nie kan verander. Maar met geloof en genade is alles moontlik. Die spook van Uniondale was die vrou van 'n biker. Wag, wow, gee om. Kan ek hierdie storie vertel? Somtyds moet jy sien. Op te glo. Maar wat was dit? Die spook van Uniondale. Het is lekker om een spook te wees, dit is. Of jy een mens is, of vervoel is, of vervis.